lekker. Hierdie een is vir jou. Sien jy, daar is 'n kampeerplekkie vir elke een. Al ry jy Mahindra. Ja, maar dit lekker tuinonderhoud hierso. Jy sal sien die staan die lawnmowers hierso. Hulle doen lekker onderhoud hier op die plaas. En daar staan die ou se caravan. As jy mooi kyk, sien jy daar so 'n gecamode long drop ook nog. Mooi man. Adeline, it's alright. You've been staying up all night, scared of what your parents said was true. You could spend your whole life looking through those closed eyes, missing out on what's in front of you. I hope you know you don't have to pretend. Môre môre. Hier lê die Swartberge. Ons is nou op pad na De Rus toe. Ons gaan 'n bietjie daar in die Meiringspoort rond kyk vir die volgende 3 dae. Dit is allemaal pragtig berge. Ek love berge. Berge en dale. Both sides, heads, tails, and soul ties. Flip again, 'cause what else can you do? If you leave town and don't come back again, Adeline, you've always got a friend. Middag, middag. Ons is nou op pad hierso na De Rus toe. En hierso so 'n snaakse koppie met rotse. Dit lyk asof hulle nou daar van bo af afgeval het. Hulle het almal sulke spoelklippe in hulle. Weirdste goed. Kyk hoe blou is die lug hierso. Ek kan sien dis nie Gauteng se smog nie. Adeline, you will those scars to heal, but they still show. All the more you're beautiful. Goeiemiddag. So ek het nou met 'n nie so goeie grondpad opgery tot hier bo, baie baie styl. Dit is net klip. Maar hy is eintlik nie te bad nie, maar Joey sou dit nie gemaak het nie. Nou sien julle hierdie hoogste punt van die berg. En voor hom is so 'n koppie. Nou tussen daai twee, dis waar Meiringspoort loop. So ek is nou hierso op die plaas waar ons gastehuis is. Die ou het gesê ek moet opry hier na boontoe en om 'n bietjie te kyk vir pipits, maar dis ongelooflik hoe mooi en hoog dit hier so is. Daar in die agtergrond dink ek is dit seker maar ook die Swartberge of iets daar so. Maar hier voor, dis waar Meiringspoort deursny voor hierdie groot berg en hierdie koppietjie. Dis waar hy begin. Ongelooflik mooi. Hierdie is so 'n klipmuur wat die boer hier gebou het. Ons so 'n ou klein huisie. Dis dan wel krag en goed, maar laat ek jou nou sê, dis ver van enige iemand af. Maar hierdie is nie die plek waar ou se brieke wil vuil nie. En dan het jy groot, groot, groot probleme. Môre, môre. En daar kom die sonnetjie nou op. So oor die Swartberge. Dit word eers baie laat kom die sonnetjie hier so uit waar ons is. Dit lyk my oor hierdie hoë berge verskyn hy eers laat. Rustig, rustig. Môre, môre. Ons is nou hierso net so buite De Rust. Dis die pad wat loop na Oudtshoorn toe. Ons gaan vandag net so 'n bietjie explore. Sal julle later weer update. Môre, môre. Hierdie koppietjie is blykbaar 'n Katolieke geestelike plek. Don Bosco. Hier so end agter my is die waar die priesters en die nonne en die dinge bly. Hier is so ene waar hulle elke Sondag dan stap hulle hier op met hierdie paadjie tot daarbo. Baie interessant. Dis maar so in 'n kleurling 'n dorpie. Wat is die dorpie se naam? Hazel Ngate.